My plak my bro, my plak val vir rap musiek my bro. Ek gaan nie lieg. Ek like hy melodic rap man. Hy is my goed te daai man. Jy kan nie hier kom hier met 'n fucking dictionary. Ek verstaan nie wat jy sê nie. Jy maak my so kwangs met die bars is van nee, fuck my bro. Hello guys, welcome back to the Reacts. My mense, if you're new here, make sure to subscribe, leave a like, and definitely turn on the post notifications. We're on the road to 2,000 subscribers, my man. So I would appreciate that so much. As jy net kan, die subscription button smash man, verstaan jy? Kyk hier, kom ek wys vir julle wat kyk ek vandag uit man. 'n Trek van Katie en Zaibo. Ek was daar featuring Andre Kreye, my mense. So dis meer soos 'n collaboration tussen Eastern Cape en Western Cape, verstaan nie? So vir julle wat mens nou sê die Eastern Cape en die Western Cape beef, daar sien jy mens nou self om te sê. Hulle collab my bro, so dat fuck up beef, so jy moet net, jy's net oor drama man, jy hou van stories, jy hou van, jy wil net drama. Drama's moet vir julle lekker man, verstaan jy? Jy moet relax my bro, focus op jou lewe, focus op jou werk my bro. Los die ding wat jy Eastern Cape en Western Cape beef nou, en ons is nou allemaal op hy ding. Ons voel ook nou om te sê die Eastern Cape en die Western Cape beef, maar die boetas wees julle gauw verkeerd, hey. En ander ding is, julle gaan moet respect kry vir Noord-Kaap musiek ook man. Kom ek sê die ding. Julle gaan moet begin respect kry vir Noord-Kaap musiek. Julle sien nie vir Noord-Kaap raak nie. Is net Eastern Cape, Western Cape. As op hoeveel provinces is daar? As men net ons teppie in op hy provinces is, so daar kan gevaarlike artists is op hy provinces. Maar as nou net Western Cape, Eastern Cape, dit bly net tussen die twee coast, verstaan jy? Hoekom gaan julle nie noord toe nie man? Gaan op in die Noordkamer, dan kry julle hier ook talent hierso. En ek gaan die spokesperson is vir Northern Cape, omdat ek van hier is, verstaan nie? So julle moet nie kom gat vat nie man, julle kan nie net sê Eastern Cape, Western Cape, is julle dom. Bestaan daar net Eastern Cape, Western Cape? Julle moet nie onnozel is nie. Hoe sê julle? Maar laat ek nou baie praat met mense. Kom jy straight into this video man. Ek was daar. Katimir, wat is Xavier bezig? Hey Xavier, I have something I need to tell you. I met someone else, it's over between us, I'm sorry. Hey the girl, out of here. Jy kan nie iemand nog. Sy wil hom nou vertel om te sê, dis op buiten in ons, maar jy groet hom nog. Moet hom klaar nie groet iemand, ek sê Xavier cheap. Bloedtikkie mens man, moet nie nog vir jou laat sikkel in my man. Ek kan nie dink jy groet nog, ek kan vertel van my om te sê, dan sê jy nog jy's jammer. Moet nie neer sê jy's jammer nie man. Moet niks sê nie. Gou net, doen jou ding net man, verstaan jy? Daar gaan hom geblokke deel. It's some sort of story, ek moet focus. Oh, no. Ek wil meer willen dit vir jou saak maak. Sê vir my hoekom moet so aangaan. Lately as jy different en ek kan nie verstaan. Oh wait, kom ons pause net gou so vir 'n second. As hy Katie en Zaibo wat so dans, want as dit so is hy manne crazy my bro. Hy manne gepractice like as nobody's business. Manne maak en Michael Jackson ding wat hy spring in die lug en val net so dat jou lieste gaan breek op. Jou lieste gaan breek op. Jy daai ding sê. Sy is te bedrywe. Oh no. Ek wil meer willen dit vir jou saak maak. Sê vir my hoekom moet so aangaan. Lately as jy different en ek kan nie verstaan. Sê my wat ons vergeet te gaan. Van baby ek was daar vir jou, die hoe donker daar. Toen niemand was, ek en jy was altyd saam, jy was my beste bra. Maar nou is jy skaars. Jy was 'n blessing geweest vir my girl. Ek het jou kom save soos ek hier on jou ego when you wake up. Ek het gebrek en gesê jy's myne. Nou dan jy die strate in die hande en jy los my op die pavement. Nou even staan.
die donker daar, die pijn en die struggles. En nou soms klaar, maar in liefst was het goed terwijl ons geluisterd. Baby, ek heb... Wait, Zaibo, brother. Kalmeer so klein bietjie. Ek sien nou die konsep van die song. Ek sien nou die direction van die song. As ek nou terug moet van na die WhatsApp boodskap wat deurgekom het en dan oor wat sy sê my bro, verstaan? So 'n girl los jou vir iemand anders en sy sê vir hom nou maar ek was aan daar gewees, deur die donker daar, deur al die wat en sy los my. So basically explain die boeta eintlik man om te sê man hy spit eintlik sy hart uit hier man, verstaan nie? Ish, julle manne moenie maak dat die dolle julle so seer maak nie bro. Ai ou man, julle moenie maak dat die dolle julle seer maak want hy doen nou daai ding aan jou. So hy stuur hom die boodskap jy nou maar nog los vir iemand anders. Sy kan nie vra nou hoekom in daarmee? Slawer het so is. Nou wat is jou volgende stap? Wat maak jy nou? Jy moet nou maar sterk draagstoel gebruik. Hoe jy nou maak my bro? Ja, die donker daar, die pijn en die struggles. En nou soms klaar, maar in liefst was het goed terwijl ons geluisterd. Baby, ek heb langs aan jou gestaan, laat die lekker leg. Ik was uit hier al die tough times, nou zoek je beter days. Zie me weer opgevat door haar, laat die leven tijd. Hij maar body know het was hij daar niet, dat was ik en jij. Ik was altijd af bij jou, zoals elke moment. En ik was liefde aan gebied, hoe kies ik. Why say vocal weer bro? Kijk jy. Sy dink ek luister na jou lyrics nee. Maar dan is dit soos ek sien wat doen jy met die flow my bro. Ek sien wat sketchy style bring jy vir ons aan my bro. Ek was nee. Ek was nee. Sien hy flow van 'n nommer van is 'n so nommer. Jy. Hy skei man, hy sound nice. Ek gaan julle nie lieg. Kom ons ran dit bega. Kyk ons of julle gehoor het wat ek gehoor het. Nou soms klaar, maar in liefst was het goed terwijl ons geluisterd. Baby, ik heb langs aan jou verstaan, laat die lekker leg. Ik was uit hier al die tough times, nu zoek je beter days. Zie me weer opgevat door haar, laat die leven tijd. Hij man body know het was hij daar niet, dat was ik en jij. Ik was altijd af bij jou, zoals elke moment. En ik was liefde aan gebied, hoe kies ik jou na. En hij was, maybe mijn mistake, maar hij was net een mors, want hij wat ik wist niet jou. Ik wil dat ik bij jou zag, maar zeg van mij, hoe kom hoe naar zo aangaan. Lately als je te brengt en ik kan niet verstaan. Zeg me wat ons verkeerd te gaan. Van baby, ik was daar voor jou, die hoe donker daar. Toen niemand was, ik en je was altijd samen, je was niet beste braaf. Maar nou is je sky. Hoe kom ik praat met jongens in die installation niet? Hoe kom ik liefde hoor bij morses in die beesten niet? Ik is net die weten niet, ik is niet. Wow, white mensen, kom eens stop goed. Die is Andre Graham. Ik heb baie lang, ik heb nog back to die man nog saam met Junior Road gedis het ek nog die boeta geluister. So kom ons hoor gou die ding baie versigtig en carefully. Laat ons net hoor wat sê die man en hoe kom die boeta deur. Wat ek is klaar impressed met hoe die way hoe die boeta deurkom. As klaar Afrikaans. Die man is mos 'n Engelse man gewees, maar vir my. Die man het hy Drake style. So kom ons match dit net gou my bro. Kom ons kyk hoe wat skree my bro. Andre, kom eens horen wat maak jij? Je was niet beste braaf, maar nou is je sky. Hoe kom ik praat met jongens in die installation niet? Hoe kom ik liefde hoor bij morses in die beesten niet? Ik is net die weten niet, ik is niet eens beter niet. Je naar jouw beestjes op je straat, nog eens ik get it. Hoeveel van de handen raak je dronk, dan moet ik weten. Dan moet ik op, tel je een stream met mij. Hoeveel keer moest ik al die distreren? Hoeveel keer ben jij dan al met mij bekleed? Wow, is te veel nu op die oomlijk, is te bij van mij. Ja, de keer is je verkeerd, dan zet je alles in mij. Ik is moe gaan van die drama, en gaan samen op haar practice. Ik kan het hier, hoe kom je nou bij jou man slaap? Kan ik was daar geweest voor jou, je doet je tape. Andre, wacht gou eers man, met bro man. Hou nou op nou my bro. Sê nou man, het lekker voel my bro. Hoi mense, julle vir Andre Graham. Sy vir Andre Graham dobbel my bro, actually. Hoor hier my bro. Sisters manne. Ek weet nie wat gaan aan nie, maar die manne. Maar ek tel op vir die tipe songs my bro. Kyk jy, kom ek sê vir julle nou klaar ding. Ek hou nie weer van rap songs hier bra. Ek kan nie weer deur 'n song sit wat daar is die fucking song klaar. Dit is die hele tyd gerap. Daar is eers 'n flow, daar is eers. Ek kan nie weer sulke tracks luister bro. Ek begin kom agter meer en meer begin dwaal ek weg van musiek wat heavy punch is. Jy moet nou sit in bars luister. Jy moet nou just nee man, ek wil na musiek luister my bro.
Ek hou van sulke tipe nummers wat hy te sing in hom, het weer 'n rap in hom, as hy weer sien hy melodic shit. Hy's my preferences op musiek my bro. Ek gaan nie hier sit en 'n album wil doen wat 'n rap songs van die begin tot die einde. Ek gaan voel ek het my tyd gemors my bro, want hy is my tipe musiekie. Verstaan? Dis die tipe goed wat ek soek my bro. Even hy Lura sê van sy speel net games. My bro, hy's 'n ander number my bro. Hy's numbers wat jy laat vibe, wat jy voel om te sê away. Verstaan jy? Maar hy's my opinie. Jelle mense hou mos van rap musiek en ek vat dit nie weg van Jelle. Hy jou ding hy. Maar van nou my bro, ek hou van sulke tipe numbers. Maak sulke tipe numbers en ek maak 'n reaction op jou song. My plak my bro, my plak val vir rap musiek my bro. Ek gaan nie lieg. Ek like hy melodic rap man. Hy is my goed te daai. Jy kan nie hier kom hier met 'n fucking dictionary. Ek verstaan nie wat jy sê nie. Jy maak my so kwangs met die bars. Dit is van nee, fuck my bro. Verkeer mijn shake al die distrahering. Overgeven, jij dan al met mij bekleed. Wow. Is te veel op die oomlik, is te bij voor mij. Ja, de keer is je verkeerd, dus zet je alles in mij. Ik is moe gaan van die drama. En ga samen op haar praten. Dus ik redeneer hoe om je nou bij jou man slaap. Kan leven staan geweest bij jou. Ieder jou tape en niemand naar de rest naar over. Ik hoef niet van vertrouwen. Ik zei je nog een dankers trekken. Kom maar, Justin Bieber dier. Ek sê Andre, ek kom Justin Bieber deur 'n wyste kino weer my bro. Relax. Jy sê maar bring hy ding in Afrikaans in bro. Jy moet vra hoe the fuck doen hy boeta dit my bro. Het is 'n story. Ja, de keer is je verkeerd, dus zet je alles in mij. Ik is moe gaan van die drama. En ga samen op haar praten. Dus ik redeneer hoe om je nou bij jou man slaap. Kan leven staan geweest bij jou. Ieder jou tape en niemand naar de rest naar over. Waar hou je bro? Dat je van vertrouwen. Dan doe niet wat je gaat doen en mij aan jou. Ik wil net weer dat ik bij jou zeg maar. Zeg voor mij hoe kom moet het zo aangaan. Lately als je dood en ik je niet verstaan. Zeg me wat eens vergeet te gaan. Van baby ik ben daar voor jou. Die roep donker daar. Toen niemand was. Ik en je was altijd samen. Je was mijn beste praat. Maar nou is je schaars. Nou is je schaars babe. Ik was daar voor jou. Die donker daar babe. Al jouw vrienden seks niet goed genoeg voor jou niet. En jij Kati, kom ek sê gou nou 'n ding my bro. Ek gaan nie vir jou lieg as ek vir jou sê jy kan sing my bro. Ek weet jy op die koor gesing of waar jy gesing jy my bro. Wat jy kan sing bro. Ek approve of die. Enige wat jou in die studio sê Kati man jy van kakkan man. Sing reg my bro. Jy lyn uit die studio uit. Want ek sê vir jou jy kan sing my bro. Waaraan hoe amplify jy die ding my bro met gevoel my bro. Daar vir jou deur donker daar babe. Al jou vrienden seks niet goed genoeg voor jou niet. En jij hebt mij verlaat. En nou verloor ik slaap. Leef wakker en die aandeloos aan. Je maakt om samen. Je blijft met mij, maar je ziet je wat in foto's. Ja, je ziet hier de voor kom als bij ons nou is. Zeg voor mij van moeder, maar we naar onze foto's. Van nou wat ik hoor, het is ons tussen memories. Jij speelt nou eens samen niet. Van ik weet het niet voor die. Ik wil net weer dat ik bij jou zeg maar. Zeg voor mij feeling this. Lately als je dood en ik kan niet verstaan. Zeg me wat eens vergeet te gaan. Van baby ik was daar voor jou. Die roep donker daar. Toen niemand was. Ik en je was altijd samen. Je was mijn beste praat. Maar nou is je schaars. Ik moet zeggen man bro. Die was experience man. Die was experience. Andre Graham die is een ander artist man. Huh? Dat is een ander type artist hij bro. Ik fuck met hij man bro. Ik fuck met hij. Je denkt dat doen niet op die track. No doubt about that man bro. En zij boe mijn bro. Zij is ook een ander man man. Zij rapt. Zij maakt hij melodic ding. Zij is well rounded man. Hy kudos gents man. Julle my nie te leer op die enige stel. Regtig waar kan. So kyk man, if the rest of you fuck with his name man, go over to my channel mense. Not go over to my channel, but you can even do that. Go over to my description. You check this number out. If you done there,
Make sure to subscribe, leave a like, and turn on your post notifications. This is Robrinder X, the place to fucking be mense. En julle weet mos hy al reeds man, so I'm out and let's get it. En ek sien vir julle die volgende uploading day. Julle ken mos maar die schedule, verstaan jy? So let's get it mense. I'm out, we gone. Boom. Yes. Nou gaan we